Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Ek groet jou op hierdie dinsdagmorgen. Ons het gister so 'n bietjie lekker reën gehad. Hier so aan Brits, ek weet nie hoe lyk dit daar by jou nie. Ek vertrou dat julle ook daarom so 'n bietjie reën so nou en dan kry. Dit is ons daarom nou somertyd vir ons area en julle wat nou uit die winter uitkom het ons al baie reën gehad. Ek wil met jou vanmôre gesels oor 'n gewonde dier. Genesis 38 van vers 13 tot 18. Ek gaan het gauw vir jou lees, gaan ek gauw vir jou net hierdie gedagte vasmaak. En hulle het Tamar te kenne gegee en gesê, kyk, jou skoonvader gaan op na Timna om sy klein vee te skeer. Toe trek sy die klere van haar weduweeskap uit en bedek haar met 'n sluier en draai haar toe. En sy het gaan sit by die ingang van Enaim, wat op die pad na Timna lê. Want sy het gesien dat Sela groot geword het, maar sy was aan hom nie as vrou gegee nie. Toe Juda haar sien, het hy haar vir 'n hoer aangehou, of as 'n hoer gehou, omdat sy haar gesig toegebind het. En hy het na haar omgedraai, uitgedraai, by die pad en gesê, kom toch, laat my by jou ingaan, want hy het nie geweet dat dit sy skoondogter was nie, en sy vra, wat sal jy my gee as jy by my ingaan? En hy antwoord, ek sal jou 'n boklam van die klein vee afstuur. Toe sê sy, as jy 'n pand gee, totdat jy dit stuur, ja, dan is dit reg. En hy sê, wat is die pand wat ek jou moet gee? Toe antwoord sy, gee my jou seelring met die bandjie en jou staf wat in jou hand is. Hy gee dit toe aan haar en gaan by haar in en sy het by hom swanger geword. Wil jou gou 'n vraag vra? Eindelijk eers iets sê. Iemand het eendag vir my gesê, en ek dink, almal het dit al gehoor, ek gaan precies aan jou doen, wat jy aan my gedoen het. Jy het seker ook al gehoor in jou eie leven, ek het nou al meer as een keer gehoor, as kinders hoor een mens dit eindelijk baie meer, as wat jy volwassen is. Teenoor jou, of teenoor iemand anders, is dat al dit vir jou gesê, of jy het gehoor dat iemand het van iemand anders sê, met ander woorde, ek gaan my wreek oor jou vir dit wat jy aan my gedoen het. Dit is die gedagte. Dit beteken, die seer of verwerping of verlies of wat ook al jou aangedoen is, wil jy die ander persoon voor laat betaal. Jy wil het aan die ander persoon doen, jy wil revenge neem. Maar jy wil graag die slag slaan. Jy wil die oordeel uitdra. Jy wil die revenge doen. Jy is soos 'n gewonde dier. En dis waar ek vanmorgen met jou gesels, om 'n gewonde dier te wees. Jy wil die een wat jou gewond het, wil jy ook wond, jy wil daar die een ook skade aandoen. Jy weet, ek lees nou van Juda se seun, wat Tamar getrou het, nee, en hoe die Here hom laat sterf het, en Tamar as weduwee agtergelaat het, gaan lees 'n bietjie Genesis 38. Juda het toe sy ander seun vir Tamar gegee, maar die ander seun wou nie eintlik haar man wees nie, en wou ook nie by haar kind verwek nie, en God het hom ook laat sterf. So, Juda besef toe dat sy jongste seun is nog nie oud genoeg vertrou nie, en hy stuur toe Tamar, sy skoondogter, terug na haar eie ouerhuis, met die belofte, dat as sy seun, Juda, sy seun nou oud genoeg is, dan gaan hy nou sy jongste seun vir Tamar as man gee. Maar weet jy wat? Juda hou nie by sy woord van hierdie belofte nie. En op 'n dag toe loop Juda na sy skaapskeerders toe, daar seker maar iewers in die veld waar hy besig is om die skape te skeer. En hy sien toe hierdie prostituut wat in die pad sit. Die Bybel sê eintlik 'n cult prostituut is 'n tempelprostituut wat daai jare gebruik is vir almal wat in afgodery en goed betrokke was, het hulle hierdie prostituie gehad en almal wat met hulle gemeenskap gehad het, daar die kinders wat gebore was, onder 'n andere was, geoffer aan die gode ensovoorts ensovoorts. Hy het haar gesien as 'n prostituut. En hy dink ook nie twee keer nie en hy het met haar gemeenskap. Maar sy vra vergoeding vir hierdie weldaad wat sy aan Juda gaan verrig. Juda beloof toe, ek sal vir jou 'n bokkie stuur. Maar sy sê, nee, ek soek iets, jy weet wat ek kan hou, totdat daar die bokkie gekom het, en sy vat toe nou sy ring, soos wat ons gelees het, en sy vat sy staf. Min wetend het Juda met sy skoondogter gemeenskap gehad. En weet jy wat?
Sy het dit intentioneel gedoen. Sy het hom om die bos gelei. En so het sy toen nou swanger geraak met Judas se kind en so haar revenge gekry vir die onreg wat teen haar gepleeg was. Die vraag is, het sy die reg gehad om Juda terug te kry? Dis die vraag. Vra dit vir my, dink 'n bietjie daar, het jy antwoord, het sy die reg gehad om Juda terug te kry? Sekerlik het sy goeie rede gehad, want haar skoonpa het haar nie regmatiglik gegee soos wat hy beloof het nie. Maar was dit reg gewees? Ons kan nou baie draaie loop om haar aksies te regverdig of te veroordeel. Maar vanmôre wil ek hê ons moet die roete kies wat die Bybel van ons verwag onder Nuwe Testamentiese voorskrifte. Heel eerste, nê? Ons kan nou, soos ek sê, ons kan fokus op Tamar en Tamar het verkeerd gemaak en Tamar en Tamar. Kom ons kyk gou-gou. Heel eerste, moet ons manne en vroue van ons woord wees, kind van die Here. Ons moet manne en vroue van ons woord wees. Jesus sê, laat julle ja, ja wees en laat julle nee, nee wees. Wees manne en vroue van karakter, manne en vroue van die woord. Deur nie volgens die goue reëls van die Bybel te handhaaf nie. Hoor mooi wat ek sê, deur nie volgens die goue reëls van die Bybel te handhaaf nie, maak ons baie mense seer in die proses en is ons menigmaal die rede hoekom baie mense struikel in hulle geloofswandel met die Here. Die Bybel sê, ons moenie struikel nie, maar wie die een wat die struikelblokke bring, wie die een deur wie ons struikel, baie belangrik. So Juda, sta nie onskuldig in hierdie wandaad van Tamar nie, dis nommer 1. Nommer 2, in die tweede plek, wanneer onreg teen ons gepleeg word, moet ons ons harte bewaak, soos wat Salomo sê, ons moet ons harte bewaak meer as alles wat bewaak moet word, want daarin skuil en ontwikkel baie dinge van die lewe, of dit nou reg en of dit verkeerd is. Tamar het nie haar hart bewaak toe daar onreg teen haar gepleeg was nie. Ons kry haar jammer. Ek is vir haar jammer, want sy het al die jare gewag, dink ouer, sy het al die jare gewag en haarself rein gehou vir hierdie belofte van Juda aan haar, en dit het nooit gekom nie, Juda het nie sy woord gehou nie. Dit is soms nodig om te beklei vir goed, vir dit wat reg is, en ander kere moet ons net eenvoudig ons rug draai op die verkeerde wat ons aangedoen was. Soms moet ons net omdraai. Om die ander wang te draai is nie so seer hier van toepassing, maar eerder om jou las neer te lê en met jou lewe voort te gaan. Iemand het eendag vir my en my vrou gesê toe ons nog jonk in die bediening gegaan het, dat het beter is om by God te gaan huil, as om te kruip voor mense wat jou nie verstaan nie. Nie uit rebellie nie, maar uit die wete dat God verstaan. Jy weet, Jesus nooi ons om ons laste van sonde en die dinge wat potensieel tot sonde het by Jesus se voete te lê en sy juk en las op te neem. Hoekom? Want Jesus het die gewig van die las en die pyn van die juk op die kruis van Golgotha vir ons gedra. Ek vra jou vanmôre, het jy die wond toegedien? Of is jy die een wat gewond is? Beide het 'n saak met God. Maak vanoggend so spoedig moontlik by Jesus se draai. Hy wil iets vir jou doen. Voor jy tot aksie oorgaan, betrek Jesus by jou besluitneming. As jy 'n wond toegedien het, gaan vra vergifnis by God. En jou naaste, want jou naaste het dit ook nodig om gesond te word. Daardie vergifnis wat jy by God en van jou naaste vra, want dit gaan help dat jou naaste die vermoë gaan kry om jou ook te vergewe. Alle seën en vrede tot ons môre 'n bietjie verder gesels, eintlik 'n bietjie aanlas op hierdie gedagte, gewond uit liefde. Seën.